Goeiedag ouers. Ons het Sondag begin met 'n nuwe reeks, Psalms vir 'n pandemie. En ons het saam Psalm 103 gelees. Die psalmdigter bring sy hele hy in gesprek met God. Hy begin hier in God se teenwoordigheid en keer sy innerlike na God. Nie net sy gedagtes of emosies nie, maar al die radwerke wat hom maak wie hy is. Dalk kan jy as ouer vir jou kind help om ook so bewustheid van sy of haar innerlike wêreld te kweek. Die fliek Inside Out is so lekker punt om 'n gesprek vanaf te begin. Mens kan heerlik gesels oor wat alles binne in ons gedagtes en ons harte aangaan, wat mens nie altyd van buite af kan sien nie. Alhoewel ons binnewêreld meer as emosie is, kan ons dalk op 'n kindervlak hier begin. Alles wat ek voel en dink, bring ek voor U, God. Gesels gerus saam en hoor by elkeen hoe dit daar diep binne in elkeen gaan en moedig mekaar aan om daagliks met alles wat ons is na God toe te draai, net soos wat die psalmdigter gemaak het. Wees stil my siel tot God. Raak bewus van hoe God ons ontmoet in elke seisoen en situasie en presies weet wat in ons ook aangaan. Niks is vir hom weggesteek of onbekend nie. Ons is veilig by hom met ons hele wese. Hy nooi ons na heelheid en wys ons hoe om sy vrede en sy rustigheid te beleef, hoe om te onthou wat hy doen en hoe om keer op keer by hom te kom sit vir innerlike welstand. Ons is net so 'n paar weke weg van As Woensdag en Lent. Hou gerus dop vir die hulpbronne en gespreksvideo's vir gesinne, vir kinders, vir tieners. En indien jy 'n gesprek, inligting of 'n geleentheid om verder in te skakel en te dien verlang, maak asseblief kontak, dan drink ons 'n lekker koppie koffie. Mag jy die liefde van ons verhoudingsgod beleef, soos wat jy by sy voete kom sit en soos wat hy jou lei na innerlike welstand. Tot volgende week. Totsiens.